So ek is miskien so goed met somme nie. Ek is miskien nie so goed met woorde nie. Maar toe kry ek maar mense wat goed is met somme, goeie hart het, goed is met woorde. So ons gesels vanoggend met Zaan Hume en Dion Meyer, uitvoerende trustee van uit by die trust en Dion Meyer, baie bekende atleet daar van Stellenbosch. Goeiemôre. Hallo Jonai. Jy is 'n atleet wat jy oefen jou hande die hele tyd. Nee, Dion Meyer is kry. Dis waar, ja, dis baie waar. So ek gaan nou vir julle albei kans gee, baie welkom. Dankie dat julle so vroeg in hierdie koue en op 'n vakansiedag opstaan. Kom ons begin by net hoe julle mekaar ken. So Dion, Zaan, hoe het julle paaie gekruis? Jong, wil jy daar? Ek het Zaan leer ken deur Koenie de Villiers en ek moet net sê Koenie stuur groete. Hy was Zoom gestremd gewees vanoggend, hy kon nie deelneem nie, maar hy stuur sy groete. Ek en Koenie het begin met 'n konsert met die naam van Karoo Suite wat 'n storie op sy eie is van hoe dit gebeur het. Koenie het my in die ding ingepraat en omdat Koenie die mense van die Atterbury Trust en die Atterbury Theater ken, het ons uiteindelik by mekaar gebring by Zaan en ons het 'n boek saam gedoen, maar dit is 'n storie wat Zaan dalk eerder kan vertel. Zaan, ja, vertel vir ons en dan waaroor die boek ook sommer gaan. Ja, die koffietafelboek het ons eintlik al voor verlede jaar uitgegee. Ek het eintlik een saamgebring hier om te wys hoe mooi is hy. Dis Koenie en Dion, hulle noem het graag hulle liefdesbrief aan die Karoo. So Koenie het musiek geskryf en dit het in die boek het Dion se stories van Karoo mense. En is allemaal ware stories en dan ook, ek weet nie of baie mense dit weet nie, maar ek dink na Karoo Suite weet baie mense dat Dion is ook 'n uiters talentvolle fotograaf. So die boek is 'n koffietafelboek en Atterbury Trust het al die koste gedra om die boek te druk en toe die ruimhartige mense van Suid-Afrika 1000 van hulle, want ons het net 'n beperkte oplaag van 1000 boeke gehad, wat ons verkoop het vir R750 elk en die doel was, Koenie en Dion het na ons toe gekom en gesê, hulle wil al die geld, hulle vat niks nie, al die geld moet gaan vir opvoeding van kinders in die Karoo, want Dion het 'n lang geskiedenis met Laxton. Ja, so dit is hoe die boek en die geld daarom daar tot stand gekom het. Ja, weet Dion, ons vra ook nou vanoggend op ons sosiale media, het jy iemand gehelp gedurende hierdie tyd? En ek dink as 'n ou in 'n posisie is om te kan help, weet ons het Zaan die ongelooflike werk wat hulle doen, want ek het nou nie geweet julle het nie eens 'n sent gemaak nie. Jy weet hoe moet dit voel? Want ek dink dis fantasties om te kan teruggee. Weet jy, dis 'n heerlike ding. Mens is in so 'n bevoorregte posisie. Ons het nog ook deur die Laxton Trust, Nicolette van den Heever, ek hoop sy luister vanoggend. Sy is 'n ongelooflike vrou op Laxton wat deur die Laxton Trust sy het gisteraand vir my 'n WhatsApp gestuur om te sê ons het 4500 etes sedert middel Maart vir die kinders van Laxton gegee. Ons het vir hulle gehelp met klere en skoene ook deur met verdere hulp van die Atterbury Trust van Laxton Lager en ek wil graag en doelbewus al die name noem. Maar dis heerlik, dis 'n voorreg, jy weet dit. Die ding van die Karoo is as ons in die stede bly, ons is in ons eie borrel, ons kom nie so direk in aanraking met al die armoede nie. Die Karoo vir al die klein dorpies, dis daar reg voor jou. Jy kan dit nie ignoreer nie en dan moet 'n mens betrokke raak en dit was vir my nog altyd 'n baie groot voorreg gewees om op die manier betrokke te raak. En jy sal nou nie weet nie, Dion, maar presies 20 jaar terug in Maart was my eerste huweliksnag in Laxton. Daar was 'n gasthuis net buite die dorp op 'n plaas waar die oorspronklike dorp was, waar die kamer is die tronk en die woonkamer was die poskantoor. So ek self lief vir Laxton. En dan van daar af die grondpad Sutherland toe. Zaan, nou, ja. Ons is gewoond met julle wat ook geweldig baie in Pretoria in die noorde help in die Kaap. En dis presies wat Dion sê. Vir my was die uniekheid hiervan en om net vir mense te sê, weet 1000 boeke R750.000. Maar dis weer eens so 'n bietjie fokus op die Karoo. Dis ongelooflik eintlik wat jy sê. Tussen hierdie stede verloor jy een van die grootste dele van ons land, maar julle het 'n geweldige nice projek gehad in Maart met hierdie matriekleerders. En is Beaufort West Lynsburg, dis fantastiese plekke. Jy weet, en om 'n bietjie in die middel van die land betrokke te raak met die Atterbury Trust.
Ja, ek dink is belangrik om hoop te gee, ook jou naai. Ek dink dis die baie keer, ek dink baie mense trek na die stede toe en baie mense weet dink daar gaan jy jou bestaan maak. Maar ons het eintlik die voorreg gehad want ons het ook besluit ons wil eerstens gaan kyk hoe lyk dit by die skool. Ons het vir Nicolette ontmoet die wonderlike werk wat hulle daar doen, onder die kinders daar. Ek dink dit gee hoop. En dit is ook hoekom ons besluit het, ons het saam met die Universiteit van Stellenbosch gewerk, hulle het 'n wonderlike projek, Woorde Open Wêrelde, wat hulle, wat ons het gevoel, ons wil iemand, ons, jy kan nie net jou kar vat in die Karoo inry en nou wil geld uitdeel nie, so ons het gedink, ons wil dit op een gestruktureerde manier doen, en ons wil ons goed Laksin was vir ons belangrik met Dionse geskiedenis, maar dan ook die dorpe daar rondom, so ons het saam met die mense van die Universiteit van Stellenbosch gegaan, en ons het eerstehands gaan kyk en bietjie met die mense gaan praat en ons wou hoor ook wat die behoeftes is. En dan, jy kan nou dink, as jy 'n matriekleerder is, want Laksin het nie eens 'n hoërskool nie, so hulle gaan Karnaval toe, hulle gaan, wat is die ander dorp dan naby Leon, Dion is Victoria West. Ja, en dan Beaufort West gaan 'n klomp van hulle toe. So ons het, toe het ons 'n paar van daai leerders gebring, dan kan jy dink as jy daai kind in Stellenbosch invat en hulle stap daar in Victoria straat af, hulle sien die koshuise, hulle sien die kampus, jy open 'n hele nuwe wêreld vir iemand en jy maak 'n droom in iemand wakker. En dit was vir ons ongelooflik, ons het dit nou al 2 jaar in 'n ry gedoen. Want die ding is, daar is NSFAS befondsing, daar's ander FAS befondsing, maar iemand moet eers kom in Stellenbosch of weet van Stellenbosch en met iemand van Stellenbosch praat en hoor wat kan jy studeer. Want baie keer in daai dorpies in die Karoo weet hulle nie van al die moontlikhede nie. En jy kan nie dink dat jy nie weet hoe lyk Stellenbosch nie. Of jy weet, baie van die kinders wat ons daar gevat het, hulle was nog nooit by die see nie. So ons het hulle daar naby Gordons Bay, het hulle gebly. So ek dink is net daai ding van op jeugdag nou is dit veral belangrik om aan ons land se jong mense hoop te kan gee en om te glo daar is 'n toekoms ten spyte van al die negativiteit wat mens hoor. Seker. Hoor ek nog 'n paar vrae vir julle, so ek praat net na die 7:00 nuus weer. So moenie weggaan nie. Zaan Hulm en Dion Meyer van die Atterbury Trust en Dion Meyer skrywer, welkom weer vanoggend. Dankie Ornay. Dankie Ornay. Kom ons begin net eers by, is dit koud by julle? Dion? Ja, is koud in die Kaap. Ja. Gister was 'n baie lekker dag, die son het later lekker begin skyn, maar die aande is nog koud, maar is baie relatief, jy weet, die mens is gewoond aan die Kaapse en die Stellenbosse koue, wat hoegenaamd nie kan kers vasthou met byvoorbeeld Laksin, en Laksin was het -9 gewees hier oor die naweek. So, alles relatief. Verseker, Zaan, jy? Ek sien by ons kantore eintlik in Pretoria. Ek sien, dis die klubhuis. Ja. Ok, so jy weet hoe ek voel. Okay. Ja, nee. Ek het net om probeer uitfigure wat is die kantoor waar is, want het lyk so bekend. Ja. Nee, ek het groot respek vir julle wat elke oggend so vroeg uit die vere is. Jene, vir ons is dit een oggend vroeg, maar julle wat elke oggend so op en wakker en aangetrek en vrolik lyk, ek het respek. Ek kan nie my tone voel nie. Net so Zaan, dat jy weet, net agter jou kan mens skelm sigarette koop. Ek weet nie waar mens by Laksin kan nie, maar dis sommer net op die sideline. ons het nou vinnig inleidend vir mense wat net ingeskakel gepraat oor, en dis hierdie boek wat Koenie en Dion gedoen het, die Karoo Suites, wat julle 750.000 rand ingesamel het, julle het die kinders gehelp, hulle was by die woordfees, en ek dink die punt wat ek nou by wil maak is, ons sit die politiek is besig om ons te versmoor as jy net op het fokus, en ek kan het sien van ons kykers en ons luisteraars, die frustrasie wat mense het, en ek dink ons op die fokus verskuif, en dit is wat hierdie onderhoud vir my fantasties maak, is ons vraag, weet jy gehelp, om te kan sien maar die goed wat nog steeds daar gebeur. So ek wil by al twee van julle hoor, en ek gaan by Dion ook begin, die hele filosofie achter 'n geleentheid, dat mense moet besef, daar is miskien nog 'n Dion Meyer in 'n plekkie soos Laksin, daar is 'n super besigheidsman in Beaufort West, wat as hy nie daar een kop skuif om Stellenbosch te kan sien, om 'n beurs te kan kry, maak 'n verskil. So, hoe glo jy, wat bring verandering, Dion? Daar's twee dele daaraan. Die een ding is, 'n mens kan, ons het allemaal 'n keuse, ons kan op die kantlyn staan en ons kan kritiseer, of ons kan op die veld gaan, ons kan speel, ons kan iets doen. Ek kan net nie dink dat 'n mens nie moet betrokke raak en iets doen nie.
Die ander deel van die argument vir my is dat al kan een mens net een kind sy lewe verander in hierdie land, dan is die daaropvolgende effek is altyd groot, want jy verander nie net die kind nie, jy verander die huislike omstandighede ensovoort. So, en mens kan baie kinders sy lewe verander, so ek dink net, mens het nie 'n keuse nie, mens moet betrokke raak. Ons wil 'n beter land skep vir ons en ons kinders en hulle kinders, en ons gaan dit net doen as ons allemaal saamwerk en dieselfde visie het. En Zaan, ons het nou al baie met julle gesels, en vooral die Atterbury Trust met die beerse. Ons het gepraat hier in lockdown, sommer hier in die begin, met die dokter, meisie wat nou daar in Pretoria Noord die dokter is. Ja. So jy het eerstans die, vir die paar jare nou al gesien wat Dion ook nou sê. Dis al een kind wat uitstijg, maar wil julle het soveel sukses verhaal. Denk jy nog steeds dat die blootstelling? En geleerdheid. Wat het jy gesien, wat is waar bring het, want jy moet iemand kan kos gee, maar wat is daai ding wat iemand verder vat? Ja, ek dink is weer, ek weet, is terug by daai woord, daai hoop en daai geleentheid, want ek dink, en ek dink is dit raak toenemend belangrik, ek dink vooral in hierdie tyd, dit is maar gewone mense, weet, soos ek en jy, Dion en Koenie is aan die sulke gewone, hulle is bietjie extra speciale mense, maar dit is gewone mense wat 'n passie het en wat besluit om iets te doen. En ek weet, ek sê baie keer, as elkeen van ons in Suid-Afrika een mens in ons land se lewe verander, gaan ons land anders te lyk. En ons allemaal is passievol oor iets anders. En ek dink baie keer, mense word so oorweldig deur die omvang van die probleem, maar dit is amper soos daai storie wat hulle sê, hoe eet jy olifant bietjie vir bietjie, as jy in jou onmiddellike omgewing met iets wat jou regtig pla, met wat jy het, 'n verskil maak, gaan ons land anders lyk, en dat ons ophou om te fokus op wat nie werk nie, en wat negatief is, daar is soveel welwillendheid onder die gewone mense in ons land, maak die saak wat jou kleer is, waar jy bly nie, so ek, as ons daai welwillendheid, want ek dink dit is die gevaar in ons land, dat die mense wat ver regs en ver links al hoe meer, en dit sien ons in die res van die wêreld nou gebeur, mense wat eintlik anargie soek of revolusie soek, maar ons moet nie toelaat dat daai mense se stem die sterkste word nie, weet ons redelike mense wat net weet, elke mens wil net, jy wil vir jou gesin kan sorg, jy wil kan eet, jy wil kan warm slaap in die aand, jy wil vir jou beter toekoms skep vir jou gesin, so as elkeen van ons net op so iemand fokus, dan gaan ons land en ons wêreld anders lyk. Nee, verseker. Ek wag nou vir die ons boek ook, Lockdown in Loxton. Ek dink daar is die titel, maar ek soek tantieme vir hom. Hoor jy net so, laaste gedagte, ek weet, fokus julle nog, en miskien net 'n vinnige boodskap van hoop. Dion. Ja, ons fokus nog, kom ons werk net allemaal saam, ek dink wat Zaan nou gesê het, ons moet positief bly, dat ons moet fokus op die positieve, die welwillendheid op grondvlak tussen die mense is ongelooflik, kom ons benut dit tot voordeel van allemaal. En Zaan? Laat hem ietsie sê, ek weet Koenie het planne, want Koenie en Dion het eindelijk nou, nog een verdere, hulle het Karoo Nagte het by die Woordfees eindelijk gedebuteer, en hulle was eindelijk uitverkoop, hoeveel extra vertoonings, en hulle sou eindelijk nou KK&K en al die ander feeste in Aardklop en Oorhaas gedoen het, en by die Atterbury Theater, so daar is, as ek nou die voeltjie is wat kan vlei, daar is nog planne vir nog so boek, en om nog meer mense te, en nog meer kinders in die Karoo te help, so kyk maar uit vir ons, lockdown gaan weer oorgaan, ons gaan weer terug gaan na theaters toe, ons wil graag 'n groot vertooning in Beaufort West in die Karoo Nationale Park, dit was die plan vir November, dit gaan dalk nie hierdie November wees, maar dit gaan dalk volgende November wees, maar ons het nog planne, en dit is ook 'n manier om gewone mense te betrek, om te voel jou geldjie wat jy die boek voorgekoop het, help 'n kind in die Karoo. So daar gaan nie nog van hierdie Karoo suites uitkom, hy is nou klaargedruk, was hy 1000. Ja, ons gaan nou in, Dion het 'n klomp nuwe, gelukkig is Dion talentvol, daar is 'n klomp nuwe stories, daar was 'n nuwe vertoning, so van die nuwe vertoning beoog ons om 'n volgende boek te doen, en ons weet, ons het groot planne, maar ons sal hoop jy nooi ons om weer daar te kom vertel op die stadium, as het nie voorbij. Ons maak so, en ek weet nie of Dion, of jy vir Zaan kan sien nie,
rekenaar nie. Ek weet nie werkloosheid nie. Ek weet nie hoe lekker dit te draai so nie. Nee, maar dis wat ek vir Dion wou sê. Dit was my so mooi nou hierdie onderhoud eindig om te sien hoe die son agter jou deurbreek. En ek dink dat dan is die son skyn in baie mense se lewe hoor. Yes, presies. Toe hy so deurbreek, dis dit my so simbolies. Hoorie, dankie vir julle tyd, dankie julle wat julle doen. En ons praat definitief weer in die toekoms. Dankie julle. Lekker dag. Bye. So terwyl hulle goedjies weggee as uit by die trust net vir my 'n bietjie kaggelhout kan kom aflaai vir die res van die dag of Elsa nog kniebersie. Ja, dit is duidelik koud nou deur hierdie ry.